welkom aan elkeen wat saam kyk na vandag se kinderdiens. Ek hoop dit gaan nog baie goed met julle en dat julle gesond is en dat julle nog baie lekker vakansie hou. Ek gesels vandag met julle oor harte met hande. En dis nou soos hierdie mannetjie wat hier by my sit, want hy het arms en bene en dis om vir julle te wys en julle te herinner dat Jesus ons gevra het om sy hande en voete hier op aarde te wees. Ons gaan vandag so 'n bietjie saam kyk na 'n Bybelverhaal uit Eksodus 17. En ek hoop dat almal van julle daarom weet dat Eksodus die tweede boek in die Ou Testament is. Nou die boek Eksodus word nog deur al die jare gesien en onthou as 'n boek wat 'n storie van hoop het en wat vir ons die versekering gee dat God altyd sal voorsien. Maak nie saak wat nie. Eintlik kan 'n mens reg deur die Bybel gaan lees en jy sal baie verhale kry van waar God sy volk help en red. En dan dink ek sommer as voorbeelde aan verhale soos Daniël in die leeukuil en daar was Jona in die vis en natuurlik dan ook die Israeliete wat uit slawerny uit Egipte bevry is. Nou die storie waarna ons vandag gaan kyk gaan oor Aaron en Hur wat vir Moses gehelp het tydens 'n oorlog tussen die Israeliete en die Amalekiete. Nou, ek wil baie graag hierdie verhaal vir julle sommer wys in 'n oulike video wat ek gekry het en julle gaan sien dat die meisie wat die storie vertel ook vir julle gaan sê dat hierdie storie het 'n mens baie sterk arms voor nodig. En daarom het ek gedink om vir julle 'n bietjie van 'n challenge te gee dat ons gaan probeer terwyl ons hierdie video kyk om ons hande die hele tyd in die lug te hou. Ek weet partykeer is dit moeilik, maar kom ons kyk hoe maklik of hoe moeilik dit is en terwyl ons hierdie video kyk, hou ons ons hande in die lug. So kyk gerus gou eers saam met my hierdie video. Counting Stormy Jane. Oh, hey there, friends. My name is Carrie, and this is my best dog, Stormy Jane. I'm lifting weights today because the Bible story I want to tell you requires very strong arms. What do you think, Stormy Jane? Am I ready? Great, thanks. Okay, so today's story is about two guys, Aaron and Hur. They helped their friend Moses, even though it was really hard to do. The story takes place during a big battle between God's army, the Israelites. Nice hat, Stormy Jane. And their enemies, the bad guys. Oh, the bad guys were mean fighters, but they were no match for the Israelites. That's because the Israelites were God's army, and they had God to help them. Everyone say, yay! Yay! So the battle started, and Moses, the leader of God's people, well, he wanted to show God's power. So Moses climbed to the top of the hill so he could see all the fighting. He took the staff of God and raised it above his head. Hey, put your hands above your head like this, everybody. Good job! The most amazing thing happened next. As long as Moses held the staff of God in the air, God's army would win. But if his arms ever dropped, they'd lose. Win? Lose. So Moses had to keep his hands up. Come on, keep your arms up. Can you keep them up? Are your arms getting a little tired? Mine sure are. Moses' arms got tired too. I mean, his arms got really tired, but he needed to keep them up. Oh, how's he going to do it? He needs help. He needs some happy helpers. Moses' friends Aaron and Hur saw that he needed help, so they rolled a big stone for Moses to sit on. But even then, Moses' arms got tired, so Aaron and Hur decided to help again. They stood on either side of Moses and held his arms up. It wasn't easy, and everyone was getting really tired. But in the end, it was worth it, because God's army won.
God's army won the battle because Moses kept his arms up. But Moses couldn't have held his hands up all by himself. He needed the help of his friends Aaron and Hur. I'm so glad Moses' friends helped him. Hi, Ollie. Hey, Ollie, tell me, who can help others? I can help others. Yes, it's true. Now, I want to hear it from you. Tell me, who can help others? I can help others. That's the truth, friends. You better believe it. See you next time. Shoo. Ek dink julle sal saam met my stem dat dit toe nou glad nie so maklik is om 'n mens se hande so lank in die lug te hou nie. Die opdrag wat Moses gehad het, was net soveel moeiliker, want hy moes sy hande vanaf die son opkom totdat die son ondergegaan het in die lug gehou het. Moses sou dit nie alleen kon doen nie en daarom het hy Aaron en Hur gehad om hom te help. Na die einde van die video wat ons nou net gekyk het, vra hulle dan, wie is die mense wat moet help? En die antwoord is, dis ek en jy. En dit bring my weer by die boodskap dat ons harte moet hê met hande en dat ons Jesus se hande en voete op hierdie aarde moet wees. Nou terug by die Bybelverhaal vandag, sien ons dat Moses hulle in 'n geveg is waar die Israeliete veg teen die Amalekiete. En ek dink 'n mens kan dit ook so toepas op ons lewens vandag, want dit voel baie keer asof ons ook eintlik maar op 'n oorlogsveld is. As ons nou maar net kyk na hierdie laaste week, dan dink ek het julle dalk op die radio of die TV gehoor, of julle hoor julle ouers bekommerd praat daaroor dat mense beklei en goed steel, en daar was selfs van ons volwassenes wat bekommerd was dat daar regtig 'n oorlog gaan kom. Maar vir vandag se storie wil ek graag hê dat ons eers nog fokus op die oorlog of kom ons noem dit die geveg wat ons het teen die virus. Nou as ons kyk na die Bybelstorie weer, dan kan ons eintlik sê dat Aaron, Hur en Moses frontline workers was. In ons geval is dit mediese personeel wat die frontline workers teen hierdie virus is. En dan verwys ek byvoorbeeld na dokters, verpleegsters, as ook ambulansmanne en ambulansvroue. Nou hierdie mense is ook almal deur die Here geroep om op die voorste linie te veg vir mense se lewens wat baie siek is met hierdie virus. En net soos ons is hulle gewone mense en hulle word ook moeg en hulle word ook moedeloos. En dis ons werk om hulle te ondersteun en te bemoedig, soos wat Aaron en Hur vir Moses gehelp het. Dalk wonder jy, hoe kan ek help? En ek het so 4 idees wat 'n mens kan doen om hierdie mense te help en te ondersteun. Nou die eerste en die belangrikste een is natuurlik gebed. En dan praat ek nie net van 'n skietgebedjie nie, maar dat jy deurlopend en dat jy elke dag vir ons mediese personeel sal bid. Die tweede een gaan daaroor dat as jy finansiëel kan, dan kan jy miskien 'n pamperpakkie of 'n bederfsakkie opmaak en jy kan dit by 'n hospitaal of selfs by die ambulansdienste gaan afgee om iemand net so bietjie te bemoedig en te wys ons gee om. Die derde een is dat 'n mens gaan kan kyk na teksverse wat mense kan bemoedig en jy kan hierdie teksverse op 'n kaartjie skryf en jy kan dit miskien saam met daai pakkie wat jy vir hulle gee of jy kan sulke kaartjies hou en wanneer jy verby 'n ambulansman of 'n dokter of miskien 'n verpleegster in 'n hospitaal stap dat jy vir hulle hierdie kaartjies sal gee om hulle te bemoedig. Die vierde een is meer prakties. En dis hier waar ek julle hulp regtig baie nodig het. Ek wil graag hê dat al ons kinderbedieningmaats vir ons 'n prentjie sal teken van jou gunsteling dokter, verpleegster of dan ambulansman of vrou en dat julle hierdie prentjies vir my sal stuur. Jy kan jou naam op die prentjie skryf en as jy so voel, dan kan jy miskien ook 'n teksvers van bemoediging op die prentjie skryf. Nou hierdie prentjies wil ons baie graag op ons kerk se Facebookblad sit om ook vir hulle te wys dat ons aan hulle dink en dat ons hulle ondersteun en dat ons vir hulle bid.
So ek het regtig julle hulp nodig en dat julle vir ons prentjies sal teken en dit vir my sal instuur en dan gaan ons dit dadelik op ons Facebook bladsy gaan post. Nou ons het verlede week geleer oor dankbaarheid en ek wil sommer net graag hê dat jy vandag ook dink aan 'n tyd wat jy deur 'n baie moeilike tyd gegaan het en ondersteuning nodig gehad het. En ons almal gaan iewers in ons lewe deur so 'n tyd en dan het jy iemand nodig wat jou help en ondersteun. En ek wil graag hê dat jy sal gaan dink aan 'n persoon wat jou al gehelp en ondersteun het. En ek wil vandag sommer net 'n kers aansteek vir die persoon of persone wat my al in my lewe bygestaan en ondersteun het. En so kan julle by julle huis as gesin dit ook al dalk doen. En dan kan 'n mens natuurlik vir hierdie persone ook bid. En as jy die geleentheid het, kan jy dalk vir hulle 'n boodskap stuur of hulle bel en net weer opnuut vir hulle dankie sê dat hulle jou deur 'n moeilike tyd gehelp het. So julle kan gerus as gesin miskien aan sulke mense ook dink en 'n kersie saam vir hulle aansteek. Ek wil graag afsluit met 'n gebed, so kom ons sluit die oë. Vader, baie dankie dat ons vandag uit 'n verhaal uit die Ou Testament kon leer dat U altyd by ons is. Here, dit maak nie saak wat die omstandighede is nie, dit maak nie saak of ons in 'n oorlog of 'n pandemie is nie. Here, U stap elke tree saam met ons. Here, en soos wat Moses mense gehad het wat sy arms in die lug gehou het, wil ons in vandag se tye die wees wat die mediese personeel help en ondersteun. Here, ons wil hulle moed gee en ons wil vir hulle bid en ons wil net ook soos wat Aaron en Hur hulle arms in die lug gehou het, wil ons dit ook vir hierdie mediese personeel doen. Here, dankie vir die voorreg dat U ons gebruik soms om hande en voete te wees. En Here, dankie dat ons ook kan terugkyk en dink aan 'n keer in ons lewens wat ons iemand nodig gehad het om ons te help en ondersteun. Here, belangrikste van alles wil ons net vandag weer vir U kom dankie sê vir wat U aan die kruis vir ons gedoen het, maar meer as dit dat U ook in hierdie tyd saam met ons stap. En dat ons weet dat U altyd by ons is. Here, gaan met elke mediese personeel lid, wil U hulle versterk en wil U hulle bemoedig. Dankie vir al die liefde. Amen. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Baie sterkte vir julle week ook en pas julleself mooi op. Totsiens. Let's give a shout.